Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om 'n woord vir julle te kan bring vandag en aan God alle eer, lof en heerlikheid dat ek gebruik kan word as 'n instrument om vir julle woord te bring. Kind van God, jy het seker baie baie vrae in die dae. Jy het vrae van, maar kan hierdie dag uitwerk soos wat hy moet uitwerk? Sal ek beskerm word deur hierdie dag? Is daar iemand wat vir my uitkyk in hierdie dag? Is daar vir my 'n toekoms? Ek is bang. Ek is bang vir hierdie dag. Ek is bang vir hierdie nag wat voorlê. Daar's baie vrae wat ons het. Selfs ook, hoekom is daar soveel onregverdigheid? Hoekom word mense so onregverdig behandel? Hoekom is dienslewering so swak? My boetie en sisse, baie vrae wat ons het. Wil ek vir jou vandag 'n antwoord gee. En hierdie antwoord is in Psalm 91. Daar's net een naam wat jy moet uitroep, en dit is die naam van Jesus Christus, want hy is jou veilige vesting. Hy is jou toevlug. Hy omvou jou in sy arms. Hy bedek jou onder sy vlerke. Sy engele het opdrag gekry om oor jou te waak en jou te beskerm, jou op te tel wanneer dit lyk of jy jou voet gaan stamp. En wat ook al gebeur, al is daar 1000 aan jou linkerkant wat val, 10.000 aan jou regterkant, dit sal jou nie raak nie. Jy sal beskerm word deur die pyle in die dag. In die nag sal jy nie verskrik staan nie. My boetie en sissa, verder gaan ek nie meer as dit sê nie. Ek wil net vir jou wel sê, jou antwoord lê in God se woord. Psalm 91 is een van hulle. En as een van jou vrae ook is van, waar kry ek hoop? Is daar hoop vir my toekoms? Jeremia 29 vers 11 is jou antwoord wat sê, die Here se planne vir jou is voorspoed en nie teëspoed nie. Planne vir 'n hoopvolle toekoms. Daar's soveel antwoorde wat ek vir jou kan gee uit God se woord, my boetie en sissa, maar dan gaan ek jou heel dag besig hou. Maar ek wil vandag vir jou sê, die vrae wat jy het, dinge waaroor jy wonder, jy sal jou antwoorde kry. En een van hulle is in Psalm 91. En natuurlik, God het jou so lief. En wonder jy of God jou lief het? Gaan lees Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige seun gestuur het. Nou my boetie en sissa, watte mens op aarde, of selfs watte God, sal hulle seun stuur om te kom sterf vir 'n wêreld, sodat hulle nie verlore moet gaan nie? Daar's vir jou ook 'n antwoord. Dis hoe lief God vir jou is. So, ek wil vir jou bemoedig, spandeer tyd in God se woord. Jy gaan jou antwoorde kry. Maar die een en enigste antwoord is Jesus. Jesus is jou antwoord. Julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Baie sterkte vir julle week. Kyk mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, gesels ons weer môreoggend. Totsiens julle.